Hoofnuus vanaand, 'n ANC-strydros looi sy voormalige party en president in 'n eksklusiewe onderhoud met die SABC. 'n Polisiekaptein wie se veroordeelde man hulle 3 kinders doodgeskiet het, veg verbete dat hy agter slot en grendel bly. En 'n voormalige Bafana kaptein is in die sokkerwildernis na 'n tugverhoor by sy plaaslike klub Kaizer Chiefs. Welkom by die Afrikaanse Nuus om 6:30 goeienaand. Die voormalige ANC-strydros, Mavuso Msimang, sê president Cyril Ramaphosa se beloftes van 'n nuwe begin het 'n muis gebaar omdat hy korrupsie duld en onbevoegdes beskerm. Msimang het eksklusief met die SABC gepraat nadat hy sy ANC-lidmaatskap opgesê het. Hy het uit die ANC bedank en die party daarvan beskuldig dat endemiese korrupsie dit lam lê. Volgens hom is daar ook geen dringendheid by die huidige leiers om die situasie te beredder nie. Msimang het die ANC 6 dekades lank gedien. 'n Ontnugterde Msimang het nou besluit om die party die rug toe te keer en sê dit het oor die jare 'n perd van 'n ander kleur geword wat sukkel om korrupsie in die organisasie uit te roei. It's been a bit difficult. It's not an easy decision at all. Die ANC-strydros sê hy het soos baie Suid-Afrikaners hoop gehad toe president Ramaphosa vir Jacob Zuma in 2018 opgevolg het. Die 82-jarige het Zuma se termyn beskryf as die mees rampspoedige in die geskiedenis van die ANC, maar sê Ramaphosa se leierskap het ook stoom verloor toe dit begin het om korrupsie te duld. I think the reliance on people of shady characters, the keeping company with those people is what has cost the president the reputation that he had. But you know, you're talking about supporting him. I thought he was working something out. I think the president's greatest failure has been to hope you can negotiate things with people who are essentially out to destroy. You will not renew the ANC with some of the people there, and he ought to know that. Msimang sê verskeie faktore, waaronder die Eskom fiasco, het enige hoop op 'n nuwe begin laat vervaag. No, I mean, you talk about the new dawn when we have no lights because Eskom is not functioning. When we are being threatened with a water program, there is a crisis, it need not happen. This need not happen. If I was in charge, I would take the blame for these things happening because I would want to find out from my charges why are we about to get a water crisis. Ramaphosa sê die party het die hoogste agting vir Msimang. Sy tydgenote in die ANC Veteranenliga sê, hoewel hulle jammer is oor sy bedanking, hulle sal voortgaan om hulle griewe oor korrupsie te lig en die integriteit van die ANC te probeer herstel. Die hoof van die Suid-Afrikaanse weermag, generaal Rudzani Mapwanya, het wal gegooi oor beweringe dat daar 'n geheime eenheid binne die weermag is wat by marteling, ontvoerings en selfs moord betrokke is. Dit volg op beweringe van die burgerlike organisasie Open Secrets. Van die beweringe is dat die weermag betrokke was by die ontvoering van 'n vermeende ISIS-selleier Abdullah Hussein Abadiga en sy leiwag Kadir Jamal Abotesi in Desember verlede jaar by die Mall of Africa in Midrand. Open Secrets het 'n pleidooi aan president Cyril Ramaphosa gerig om dringend in te gryp by die beweerde misdadige bedrywighede. Hy het ook 'n internasionale ondersoek na die teregstellings en moorde binne die weermag versoek. There are no military squads in the defense force that exist to carry out acts of torture and murder for whatever reasons. The South African National Defence Force stands for the defence and the protection of the people. Open Secrets beweer dat ten minste 4 eenhede deel uitmaak van geheime eenheidbedrywighede binne die weermag. Die martelgroep word na bewering ook verbind met die verdwyning van die ondersoekbeampte van die Valke, Frans Matsipa, en militêre wapens wat in 2019 gesteel is.
If you say there are hit squads in the military, why are you not taking the hit squads? The issue to say there are hit squads to the military, inappropriate statutory organizations that are law enforcement organizations. There has never been any attempt to disregard any critical information that may tarnish the image of the SANDF. And hence, when these allegations came to the fore, the first thing to do was to put a team that would get to the core of the issues. Volgens die SANW is die sake nog voor die howe en die ondersoekraad is steeds besig met sy eie ondersoeke en verslae. This matter is not going to disappear. We have stated in our letter that we will consider legal action to compel the chief of the SANDF to perform his duties and react upon this report if he doesn't do so in due course. Leidens media berigte het die geheime eenheid 'n voormalige intelligensieoperateur wat 'n vletjieblaser geword het, Pule Nkomo, na bewering vroeg in 2020 by die Taba Tshwane militêre basis in Pretoria gemartel. Die SANW hou vol, die saak moet met integriteit hanteer word. Uitspraak in die borgtog aansoek van 'n senior amptenaar van die Universiteit van Fort Hare, Isaac Plaatjies, is tot Maandag voorbehou. Plaatjies staan tereg op 2 aanklagte van moord en sameswering om moord te pleeg. Volgens die staat is Plaatjies die bron van 'n moordlys van senior universiteitsamptenare. Borgtog moet daarom geweier word. Die staat beskou hom ook as 'n gevaarlike persoon. Plaatjies ontken skuld en beskou dit as 'n poging om sy reputasie te skaad. In Saneen in Limpopo is die vermeende baasbrein in 'n renosterstropery syndikaat, Joseph Nyalungu, na 7 maande in die tronk op borgtog van R10.000 vrygelaat. Dit is in die Napuno Landdroshof buite Saneen in Limpopo toegestaan. Die voormalige polisieman, ook bekend as Big Joe, staan tereg op aanklagte van onder meer renosterstropery en rampokkery. Hy is in Hoedspruit in hegtenis geneem en was na bewering in die besit van kontant en 'n renosterhoring. In Lima in Peru is die voormalige president Alberto Fujimori na bykans 15 jaar agter tralies vrygelaat. Fujimori is in 2009 skuldig bevind aan menseregte skendings tydens sy presidentskap na die moord op 25 mense tussen 1991 en 1992. Sy regering het 'n stryd gevoer teen die kommunistiese verlinkse party Shining Path. Die 85-jarige Fujimori, wat aan verskeie kwale ly, gaan nou saam met sy dogter Keiko woon. By 'n skool in Bryansk, Rusland, het 'n 14-jarige meisie 'n medeleerling doodgeskiet en 5 ander kinders gewond. Sy het haarself daarna om die lewe gebring. Die gewondes word in die hospitaal behandel. Die motief vir die aanval is nog onduidelik, maar 'n ondersoek is geloods. Rusland het streng wapenwette, maar skietvoorvalle by skole het die afgelope paar jaar toegeneem. En in Las Vegas is 3 mense dood en 1 gewond in 'n skietvoorval op die hoofkampus van die Universiteit van Nevada. Sommige polisiebeamptes is ook lig beseer toe hulle die kampus vir nog slagoffers en verdagtes deursoek het. Die polisie het die aanvaller doodgeskiet. Volgens owerhede was die man 'n voormalige professor in sy 60er jare wat vroeër in Georgia en North Carolina klas gegee het. Die motief vir die aanval is onbekend. Ons gaan voort. 'n Voormalige senior polisiebeampte van die Wes-Kaap, Marius van der Westhuizen, gaan vir parool aansoek doen nadat hy sowat 12 jaar van sy 24 jaar lange vonnis uitgedien het. Sy ex-vrou Charlotte is ook 'n polisiekaptein en gaan borgtog teenstaan, omdat sy glo hy is nog nie gerehabiliteer nie. Van der Westhuizen was die waarnemende stasiebevelvoerder by die Claremont polisiekantoor toe hy sy 3 kinders doodgeskiet het om Charlotte terug te kry. Sy het na bewering nie na hom geluister nie. Die kinders was onderskeidelik 16 jaar, 5 jaar en 21 maande oud. Charlotte van der Westhuizen vrees vir haar lewe en die van haar nabye familie.
Haar man het almal, ook haar, en die hele polisiebestuur die skuld gegee vir sy dade, omdat sy nie na hom wou luister nie. Hy was die tipe persoon, in die polisie is dit maklik, jy gee opdrag, die konstabel of die sergeant luister, by die huis werk het nie so nie. En hy is die tipe mens, as hy sê die muur is groen, dan moet jy sê ja, die muur is groen. Sy is emosioneel mishandel en moes by streng reëls hou. Ek moes 5 uur by die huis wees met die kinders. Hy het letterlik voor op die grasberg gestaan en my ingewag, dat ek 5 uur daar moet wees. Die dag van die moorde het ek 'n voetpatrollie gestap in Voortrekkerweg in Kuilsrivier. En in uniform. Ek was teen 6 uur die aand by die huis gewees met die kinders, maar nou het ek geweet ek is in die moeilikheid want ek het die reëls oortree. Ek was in uniform, ek het voetpied gestap en ek was nie 5 uur by die huis gewees nie. En toe het hy vir my gesê, maar ek moet kies tussen hom of die werk. Charlotte sê sy staan op vir haarself en haar vermoorde kinders, wat sy glo sy nie op die noodlottige aand kon beskerm nie. Met elke kind het hy my in die oë gekyk. En hy het vir my gesê, jy het jou keuse gemaak, jy sal die gevolge dra. En toe skiet hy vir Bianca. En hy het omgedraai na Antoinette toe, en hy het gesê, jy het jou keuse gemaak, jy sal die gevolge dra. En toe skiet hy vir Antoinette. En toe loop hy verby my, na Boetiekie se kamer toe, die lig aangesit, gewag tot ek daar gekom het. Weer eens vir my gesê, jy het jou keuse gemaak, jy sal die gevolge dra. En vir Boetie geskiet. En op daai stadium het ek gedog, ek is volgende. 17 jaar na die voorval gaan die pyn steeds nie weg nie. Sy het spesiaal 'n kamer vir haar oorlede kinders ingerig met al hulle gunsteling speelgoed en klere. Dit noem sy haar toevlugsoord. Dit is binnekort Kersfees. Jy weet, en ek het nou die dag van die werk af huis toe gery. En daar het 'n seentjie, ek skat hom so 8-9 jaar oud, uitgehardloop met rugbykleertjies aan. Jy weet, 'n ou PT-shortjie en 'n hempie en 'n rugbybal. En weet jy, op daai oomblik, nee, ek het sulke goed breek jou. Verskeie nie-regeringsorganisasies en aktiviste teen geslagsgeweld gaan na verwagting by die mamas by die gevangenis betoog om haar tydens die paroolverhore te ondersteun. Die polisie in Mpumalanga is op die spoor van 3 vroue wat na bewering 'n 28-jarige man in Kabokweni naby Witrivier verkragt het. Die slagoffer het 'n saak van verkrachting teen die vroue aanhangig gemaak. 2 van die vroue is glo aan hom bekend. Die slagoffer beweer die vroue het hom gevra om 'n bed te help skuif. Toe hy die slaapkamer binnekom, is hy oorval waarna hy herhaaldelik verkragt is. Yes, indeed. We are investigating a case of rape where the complainant, who is a 28-year-old man, indicated that he was gang raped by 3 women at Kabokweni. The incident, according to our records, shows that he was allegedly raped by the 3 on Monday 4 December around 7 p.m. What we can say for now is that the investigation is still on. But according to the investigators, while they were investigating, they realized that the same complainant opened a similar case, indicating the very same suspect that he was raped by these 3 women in Witbank. Die Greater Rape Intervention Program, of GRIP in Mpumalanga, sê gevalle van mans wat seksueel aangerand word, het toegeneem. There are cases whereby the perpetrator is a female. We are seeing a lot of trends like that in the nowadays. Even though it is rare, they hardly report because they are afraid of being discriminated and judged. So yeah, we are seeing those cases. Die polisie ondersoek die saak. Die inspekteur-generaal van intelligensie, Imtiaz Faisal, vra dat sy kantoor se bevindings en aanbevelings oor ondersoeke regsbindend moet wees.
Hy sê meer as 300 van hulle bevindings teen die 3 intelligensiedienste is in die 2022-23 boekjaar verontagsaam. Hy het in die parlement voorleggings gedoen oor wat by die wysigingswetsontwerp op algemene intelligensiewette ingesluit moet word. Die wet het ten doel om 'n ommekeer in intelligensiedienste teweeg te bring. Dit is deel van die aanbevelings van die Staatskapingskommissie en wil hoofsaaklik intelligensiedienste ontbondel om vir 'n plaaslike en buitelandse intelligensieagentskap voorsiening te maak. Die inspekteur-generaal het aanbeveel dat sy kantoor regsbindende magte kry. We found that in our most recent reports, we made 234 findings on all the intelligence services that were accompanied by 130 recommendations. And these recommendations, as well as findings, were subject to consultation with the heads of services and the respective ministers. So there was a consensus on the finding as well as the recommendation. And there's no reason why the recommendations should not be implemented. In the absence of implementation, the oversight would become irrelevant, really. We are proposing the binding nature of the recommendations. Vazel sê dit maak nie sin dat hy toesig hou oor die Staatsveiligheidsagentskap nie, terwyl hy van die instelling afhanklik is vir sy finansiële en administratiewe funksies. Die Suid-Afrikaanse polisie sê intussen dit moet verpligtend wees vir enige een wat aanbeveel word vir 'n pos in die staatsdiens om gekeur te word, in plaas daarvan dat dit lukraak ingevolge die wet gedoen word. Kom ons kyk na 'n oorsig van die dag se markaanwysers. En op die termynmark het die pryse van landbougewasse vir lewering in Maart hoofsaaklik gedaal. Witmielies kos R4.320 per ton, R49 minder. Koring kos R5.938, R12 minder. Die prys van sonneblom is R9.402, R34 minder en soja kos R9.132 per ton, R126 minder. Die Lions is vol vertroue dat hulle benadering tot hulle Europese toer in die Verenigde Rugby Kampioenskapstoernooi hulle sal help om goed te vertoon in die Europese Uitdagbekerreeks. Die Lions pak Perpignan Sondag in Frankryk. Die span hoop dat sy diepte en benadering tot reisreëlings hulle soos verlede seisoen 'n plek in die kwartfinale van die reeks sal besorg. Die Lions betree die Uitdagbeker na 2 groot tuisoorwinnings in die Verenigde Rugby Kampioenskap. Volgens hulle skrimafrigter Julian Redlinghuis het die Lions geleer hoe om 'n spanstelsel te gebruik wat reisfoosheid beperk en hulle meer mededingend in Europa maak. For you to be able to travel with one squad, or say the same 23, play that game, travel only arrive on Tuesday, then to perform again on a Saturday, that's really tough. I think that's why you'll see all the teams looking to manage their squad. It also helps with building squad depth and rewarding the guys that have been working really hard while the other guys were playing. So I think that's why we have seen that's how our teams are doing it, and also I think what we will see from the South African teams. Die loskopstit, JC Pretorius, sê die diepte in die Lions-span gee hulle 'n voordeel. We had a chat about it with the previous season. We didn't have that much depth in the squad. And I think honestly the squad depth is really good. There's a fine tune of competition in the squad that makes everyone want to perform every single weekend. So yeah, we're looking forward for this opportunity. Die Johannesburgers verwag 'n sterk aanslag van Perpignan wat die Springbok slot en voormalige Lions-speler Marvin Orie in hulle geleedere het. Perpignan sukkel egter in die Franse top 14 en die Lions sal daaruit wil munt slaan. So last week we played URC, now this week your focus shifts to EPCR and the same with next week. And there's only 4 pool games and then you're into the round of 16. So it is a different competition to what we used to, but we quite enjoyed it. Last year was a good experience. Unfortunately fell out in the quarterfinals, but yeah, it is a competition that we enjoy. Na Sondag se wedstryd is die Lions terug in die Goudstad vir 'n tweede ronde wedstryd teen die Newcastle Falcons. The Lions
score the first try of the second half. Die Soweto Soccerees Kaizer Chiefs het sy voormalige Bafana doelwagter Itumeleng Khune geskort en hom van sy kapteinskap onthef. Dit volg op terugstappe na beweringe dat Khune onder die invloed van alkohol by 'n oefensessie opgedaag het. Khune het die seisoen in 5 wedstryde gespeel en 6 doele afgestaan. Chiefs het aangedui dat hy moet deelneem aan 'n program vir sy persoonlike groei en ontwikkeling. 'n Groep 22-jariges het die kolle gesteel op dag 1 van die Alfred Daniel Kampioenskap by die Leopard Creek buiteklub naby Malelaan in Mpumalanga. Die Suid-Afrikaner Robin Williams is 1 hou voor na 'n openingsronde van 7 onder 65. Hy het 8 voetjies aangeteken en 1 hou aan syfer afgestaan. Jaden Shaper is gesamentlik tweede op 6 onder baansyfer. Die wêreld se voorste amateur Christine Lamprecht is danksy 'n ronde van 67 2 houe agter die voorloper. En daarmee moet ons vanaand volstaan. 'n Mooi aand verder vir jou. Totsiens. Goeienaand en welkom by die weer. Dit is koel met 'n 30 tot 60% kans vir reën wat verwag word in die noordoostelike dele van die land. Vir môre steeds 'n 30% kans vir reën met miskolle wat verwag word in die noordoostelike dele van die land. Dan sien ons ook 'n 30% kans vir reën langs die Wes en die Suid en die Ooskus. Vir vannag is daar 'n waarskuwing uitgereik vir ewige donderbuie wat verwag word in dele van Noordwes, Gauteng, KwaZulu-Natal, die Oos-Kaap en dan ook in die Vrystaat. Vir môre toestande bevorderlik vir die ontstaan van weggolfveldbrande wat verwag word in dele van die Noord-Kaap. Kom ons kyk nou na ons minimum en maksimum temperature. Ons begin in Gauteng. Reën word verwag in dele van Pretoria en Bronkhorstspruit met albei 'n maksimum van 31. In Limpopo enkele buie en donderbuie, Lephalale 21:39 en dan Burgersfort 16:32. Mpumalanga bewolk sonnig in die westelike dele, andersins word reën verwag in die res van die provinsie. Sekunda 14:30, Skukuza bereik 'n maksimum van 34 en dan Ermelo 13:27. KwaZulu-Natal verspreide buie en donderbuie, Vryheid 15:30, Pietermaritzburg 17:29 en dan Ladysmith 14:32. In die Oos-Kaap koel met reën wat verwag word in gedeeltes van die provinsie. Graaff-Reinet 13:29. In die Wes-Kaap bewolk sonnig in gedeeltes, andersins word reën verwag in die res van die provinsie met Hermanus 17:23 en dan Mosselbaai 16:24. In die Noord-Kaap, dit is waar die brandgevaarwaarskuwing uitgereik is, Kroeman en Appington albei 16:34. In die Vrystaat sien ons reën word verwag in gedeeltes van die provinsie. Wepener 13:30 en dan Welkom 14:33. Ons laaste provinsie is Noordwes met temperature bo 30 grade. Ons sien Lichtenburg en Ottosdal albei 'n minimum van 15 en 'n maksimum van 33. Dit is dan al van my en die weerdiens. 'n rustige aand verder.